Hardloop dan, hy hardloop dan net. Oeh, ja, ek hou my seat af. Ek hou hom aan oor hom nie val nie. En jy, Frank, sal jy opstyg? Moet jy opgaan? Ja, dis Ek het net gaan in my maag. Ek dink hierdie man, ek kan nie ry nie. Ek het eers gebang. Ek dink, Jesus, as dit nie die trein is moet terugkom by die huis nie. Nie die vliegtuig, want net daai goed, hy gaan ons laat val. Hy sê nee, is nie ander goed, ons moet met daai vliegtuig gaan ry. Oeh, ek sê nee, weet nie oor vandag. Hy sê nee, vandag die weer is alright. Ek dink, o, ja, maar ek het geskrik, joh. Oeh, want dit het so gewikkel. Heer, ek het so geskrik. Ek het gedink is val. Want daai mense kind is hulle by die vliegtuig, daai jong man. Hulle wys ons, hulle sê, is met sisse hierdie vliegtuig val binne in die water. Is moet swem. Ek dink dan, hoe gaan ek swem dan? Ek kan nie swem. Gaan! Gaan! Kop terug, kop terug. Was julle bang vir die see? Baie. Baie bang. Oh, was baie bang. Is dit? Nee, moeilik nie. Sy sê water kom, sy is die eerste, sy is hardloop weg. Nee, ek sê Frank, duik water en kop. Ek sê, ek ook, ek gaan. Ek gaan ook. Jy mis, as het nie geweet is moet sit, is moet hoe moet ek by die water sit of. Is het altyd gestaan, binne in die water, altyd gestaan. Jy sê, nee, wat sit hulle? Dan is begin sit. Dit is die eerste maal wat ek sien die water spring voor hom. Alleenig, sonder niks. En jy, Letty? Ja, oeh, ek het gewonder, miskien die Here is daar binne in die water. Want die water, hy rol so. Gebruik hy die plank in die see? Ja. Hy gebruik die plank. En hy staan nou op die plank? Ja, hy Ja, staan op die hy plank. Zolang daar die water kom, en hy 'n bietjie ver, hy loop so 'n bietjie met hom. Hy weet hoe staan hy. Ja, as hy kom, dan kom hy af, dan. Ja.